Punt nommer 2 op jou raamwerk. Kom hier. Beleef Jesus se vrede. Dawid skryf ons in Psalm 46 vers 11. Bedaar en erken ek is God. Hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Wanneer ek oorweldig word met my uitdagings, met my probleme, wanneer ek voel ek kan net nie, ek kry net nie die geleentheid om dit te hanteer nie, ek kry nie die geleentheid om voor te kom nie, stop net. Stop net vir 'n oomblik. Ons het laas jaar padtekens gaan hanteer en die stopbord. Vat net 'n oomblik, raak rustig en herinner jouself in die volgende. Erken dat God is almagtig. Hy is almagtig. Niks is vir hom onmoontlik nie. Niks is vir hom moeilik nie en niks is vir hom moeite nie. Dis die God wat ons dien. Maar verder as dit, God wil help. Hy wil ons bystaan. Hy wil ons ondersteun. Hy wil ons rus en vrede gee in hierdie lewe. Maar ook, wanneer ek dit besef, dan kan ek erken, my omstandighede, my probleme, my uitdagings, is nie te groot vir God nie. My werk is nie te moeilik nie, my huis is nie te stikkend nie, my beursie is nie te leeg nie, niks is te groot vir die Here om ons in te help nie. Amen. Dis die God wat ons dien. En wanneer ek daai herken, wanneer ek myself herinner daaraan, dan kan ek gerus wees en vrede beleef te midde van my storms. En ek weet nie of julle opgelet het nie, maar teen die tyd het Jesus nog niks gedoen in die disippels se situasie nie. Hulle het gesien Jesus spook, hy het al met hulle gepraat, maar die golwe is nog net so groot, die wind waai nog net so sterk. Hy het nog niks gedoen daar nie, maar hy roep hulle, wees gerus, dit is ek. Moenie bang wees nie. Jesus is by my, hy is by jou. Al voel dinge hand uit, al ruk dinge hand uit, en voel jy, daar is geen beheer daaroor nie. En dit, so toe sê Petrus vir hom, Here, as dit regtig u is, beveel my om op die water na u toe te kom, en Jesus sê, kom.